Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smeltkroes en ons is hierdie week by les 5 uitersa hitte. En ons les vir vandag vir Woensdag 27 Julie is oorlewing deur hoop. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel in traag lei. Al het die Here sy lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here sy lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Hier is 53 vers 10, nuwe lewende vertaling. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om u woord te open, om hierdie lessies saam te bespreek, te studeer. In ons bid u Gees van God asseblief, gee ons insig sodat ons kan weet wat u plan vir ons lewens is. En daarby sal hou in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimsgouknopie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ek wil u aanmoedig asseblief dat u u vriende en familie en 'n uh, kerkfamilie sal laat weet dat ons nou elke oggend 6uur hierdie uh, uitsending op ons Sabbatskooles bladsit. Die skakel is wel op ons Facebook bladsy vir ons YouTube kykers. Die skakel na ons Facebook bladsy ehm um, is hieronder in die beskrywing van die video. U kan daarop klik. So asseblief as u net u eh eh broers en susters in die geloof en die vriende en familie kan uh, uh, my deel en hulle laat weet dat ons geskuif het ehm um, na ire spesifieke bladsy toe. Die skakel is ook hierso vir u beskikbaar en vra ook asb lief dat u die blog sal like en sal follow dan kan u uh, in kennis gestel word wanneer ons elke les opsit baie dankie vir elkeen wat inskakel en ons glo die Here gaan ons vandag weer seën in hierdie les ons is by Woensdag 27 Julie oor lewing deur hoop en ons kyk bietjie na 2 Korintiërs 1 vers 8 en vers 9 wat sê Ons wil hê broers dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asia ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur het ver bo ons kragte gegaan sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Nou dit is dit is waar Paulus het heel moontlik meer as enige ander kerkleier deur gemaak. En ons lees daarvan in 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 29 wat sê is hulle dienaars van Christus ek praat in uitsinnigheid ek nog meer in arbeid oorvloediger in slaap bo die maat in gevangenisskappe baie meer in doodsgevare dikwels vyf maal het ek van die jode ontvang 40 houe op een na drie maal is ek met stokke geslaan een maal is ek gesteenig drie maal het ek skipbreuk gelei in nag en 'n dag het ek op die diep water deurgebring duk voor so 'n prys in gevare van riviere in gevare van rowers in gevare van my volk in gevare van die heidene in gevare van in die stad in gevare in die woestyn in gevare op see in gevare onder valse broers in arbeid en moeite in slapelose nagte dukwels in honger en dorst dukwels sonder ete en koue en naaktheid Behalwe dit alles, my daaglikse bekommernis, die sorg vir al die gemeentes. Wie is swak en ek is nie swak nie. Aan wie word die strygelblok in die weg gelê en ek is nie aan die brand nie. Maar kyk nou wat lees ons in 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 11. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferminge en die God van allerlei vertroosting Wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerlei verdrukking is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God vertroos word. Want soos die lyding van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig deur Christus. Maar of ons verdruk word, dit is hele tot troos en redding. En dit laat sy werking blyk deurdat jy dieselfde lyding verduur wat ons ook ondergaan. En of ons getroos word, Dit is julle tot troos en redding. En ons hoop vir julle is vas, omdat ons weet dat net soos julle deelgenootes is aan die leiding, so ook aan die troos. Want ons wil nie hê broeders dat julle onbekend moet wees met ons verdrukking wat oor ons in Asië gekom het nie, dat ons dit bo ons krag uitermate swaar gehad het, sodat ons selfs aan ons lewe wanhoop uh, uh, gewanhoop het. Ja, ons het alselfs by onsself die doodsvonnis oor ons gehad, sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dode opwek. Wat ons verlos het uit so 'n groot doodsgevaar en nog verlos op wie ons hoop dat hy ook nog sal verlos. Terwyl jy ook vir ons saamwerk hierdie gebed, sodat daar vir die genadegawe aan ons deur baie persone op baie maniere vir ons gedank mag word. Nou in 2 Korintiërs 1:4 gee Paulus die rede waarom ons God se medelee en vertroosting ontvang. Dit sê sodat ons die wat aan allerlei verdrukking is, kan troos deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. In hoe mate kan lyding dalk 'n oproep tot evangelisering deur naaste bediening wees? En hoe kan 'n mens meer gereed vir hierdie moontlikheid wees? God wil graag deur ons werk sodat ons ander wat ly kan bereik. En baie keer laat die Here toe dat ons self deur 'n die tipe leiding gaan sodat ons ander kan bedien wat ook deur dieselfde leiding gaan. Dan kan ons die mense opbeur of ons kan troos omdat ons eers 'n hanse belewenis van God se barmhartigheid en vertroosting het en ons dit persoonlik kan deel. Hierdieselfde beginsel vind ons ook in die lewe van Jesus. Ons lees in Hebreërs 4:15: Want ons het nie 'n ouhoop priester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. So Paulus beskryf hierdie swaar kry wat hulle moes deurgegaan het, nie sodat die lesers om moet jammer kry nie, maar sodat ons tot insig kan kom dat Selfs al bevind jy jou in die elendigste omstandighede, kan die Vader steeds ingryp om jou sy medelee en vertroosting te skenk. Selfs al vrees jy liggaamelike leed of nog erger die dood, die Here leer ons om op Hom te vertrou. Op Hom kan ons staat maak want dit is onsse God wat die dode opwek volgens 2 Korintiërs 1:9. So Paulus se vermoë om standvastig te bly word gerig steun deur drie dinge wat hy in 2 Korintiërs 1:10 en vers 11 noem. Eerstens sê hy dit is hy wat ons uit so 'n groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. So hy het staatgemaak op die bewyse van God se verlossing in die verlede en daarom geweet God sal hom ook in die Here help. En dan tweedens dat hy sy oog gerig op God gehou het, want hy sê op hom is ons hoop gefestig hy sal ons ook verder red en dan derdens die feit dat die gelowige voortdurend vir mekaar voorbidding moet doen hy sê daartoe werk julle mee deur vir ons te bid die vraag aan die einde van die dag sê let op paulus se voorbeeld hoe gemaak om te verhoed dat 'n mens in die middel van jou eie beproewings in selfbejammering verval nie en ek dink ons moet vorentoe kyk voor die oog hou al hierdie voorbeelde wat ons in die bybel het en besef dit is god wat in ons werk om ons te reinig vir ons saligheid dit word baie mooi gesien romeine 5 vers 1 tot 5 en tenslotte ook mee af vandag dit sê omdat ons dan uit die geloof geregverdig is het ons vrede by god deur ons Here Jesus Christus terwyl ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan en ons roem in die hoop op die heiligheid van God en nie alleen dit nie maar ons roem ook in die verdrykkings omdat ons weet dat die verdrykkings lydsaamheid bewerk en die lydsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop en die hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie weer eens vir hierdie pragtige les waar ons weer sien dat u beskaam nie. Dat u liefde, Here, ons altyd sal rig. Here, help ons asseblief om nie na ons probleme te kyk nie, maar om na u te kyk en ons oë gefesigd hou op Christus. Dankie Hemelse Vader vir vandag se les seën elkeen van ons en mag ons se getuie vir u wees met elkeen wie ons in aanraking kom vandag. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Dan sê ek dankie tans aan ons aangeskakel roof vir vandag se les. Weer eens asseblief, ehm um, laat u vriende, u kerklede, 'n familie weet dat ons hierdie uh, elke oggend 6uur se uitsending geskuif het na Sabbatskooles blad toe. Daar is ook dit genoem en 'n skakel op ons Facebookblad gesit wat u daarna toe gaan vat. Maak seker om die like knoppie te druk en die volg knoppie sodat u gereeld in kontak kan wees en ingelig kan word wanneer daar elke keer dan 'n nuwe les geplaas word. Baie dankie vir julle inskakel. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën tot volgende keer.